Jene, julle is dit die mekaar dag vandag hier by ons huishouding. En ek is sommer gebless met 'n $300 sale vanoggend toe ek opstaan. As jy my nog nie ken nie, my naam is Marika, mamma van 212 en bonus mamma van 2 bo 20 en ek het 20 maande terug het ek begin leer om vir myself 'n ander inkomste van my foon af te bou. Glad nie crypto en trading te doen nie. Ek het nie geld gehad om te mors op daai hoë risiko crappies nie. Ek het vir my 'n veilige aanlyn besigheid eenmalig gekry 20 maande terug al en ek maak op 'n weeklikse en daaglikse basis maak ek 'n aansienlike groot inkomste vir myself, soveel sodat ek minimum R60 000 maande tot en met R100 000 maande van my foon af verdien. Rondom my besige mamma skedule, ons dogtertjie sing vandag koor in 'n dorp 40 km van ons af en ek het nou die tyd vryheid gekry waar ek in die kar kan spring, haar by die skool kan kry, deurjaag George toe en ek kan actually daar wees vir haar. Sy gaan haar hartjie uitsing, sy is so super opgewonde en hierdie mamma kan daar wees omdat ek my besigheid in meubelverf al 18 maande terug toegemaak het. Ek hoef nie meer te werk nie en ek het die hoofbroodwinner van ons huishouding geword. Ek het my man van die H2A program af teruggebring. Hy is nou besig tans in sy workshop om te werk saam met sy personeel. So hy kan nie by sy season wees nie. Hy is nog steeds 'n blue collar, maar hy is hier elke aand. So as jy wil weet hoe jy daai verskil in jou gesin se lewe kan maak op 'n veilige en risikovrye manier deur letterlik te begin met iemand anders se digitale produk en jouself op te werk en jou eie produkte begin create, sit vir my ja in die comments. Ek sal dit love om met jou ook te deel.